In die verlede het amptelike nuusinstelling soos naspersing, die SAIK, eintlik maar gedomineer wat gepubliseer en wat die lesers gekyk kan word. Deesdae het die media wêreld drasties verander. Ons gesels nou met mediakenner professor Johannes Vroerman, verbonde aan die Noordwes Universiteit se Potchefstroom kampus oor hierdie onderwerp. Soos in leidend genoem met almal deesdae toegang tot platforms waar hulle nuus kan versprei, maar hoe geloofwaardig is nuus as enige Jan Rap en sy maat dit kan publiseer op die internet waar ander dit te sien kry en ook dan deel? Ons gesit nou aan by professor Johannes Vroneman, verbonde aan die Noordwes Universiteit se Potchefstroom kampus en ook die redakteur van mediamense.co.za. Professor Vroneman, goeiedag. Goeiedag. Professor, hierdie afgelope week was daar weer berigte van die een of ander bekende wat dan dood sou wees en dan blyk dit fopnuus te wees. Daar was al berigte van Jacob Zuma wat gesê het maar hy gaan nou die leisels oorgee, hy gaan nou afstand doen van hierdie posisie van mag en dan blyk dit ook fopnuus te wees, maar dit word wyd gedeel. Waarom is dit, na u mening, dat mense geloofwaardigheid vind in alles wat hulle op die internet te sien kry? Nou James, ek dink dis, mense is een bietjie naïef oor die hele aard van nuus. Kijk, nuus is altyd iets wat uit perspektief aangebied word. Dis een ding. Maar wanneer nuus met opset versprei word wat eintlik feitlik nie korrek is nie, dis wanneer ons het fopnuus noem, nee. En ek dink mense moet ook baie duidelik onderskei tussen daai dinge wat met opset versprei word en wat die mense weet is nie waar nie, en wanneer per ongeluk iets versprei word wat, wat nie korrek is nie. En wat dan gewoonlik dan ook deur daai nuus medium reggestel word. So daar's 'n duidelike onderskeid is nie twee. Maar ek dink mense moet net baie meer krities en baie meer versigtig wees oor dit wat hulle op die internet kry. Maar die groot verskil tussen nuus wat op die internet versprei word en op sommer so met Twitter en dies meer sê, is daar's geen sif nie, daar's geen kontrole nie. Terwyl by groot nuusinstellings dat daar een mate van controle is, daar's redakteurs wat kyk daarna, en wat nie met opset een fout sal maak, nie met opset sommer net enig iets sal versprei. Professor, ek is belangrik die onderskeid wat jy tref, daar is een verskil tussen een geloofwaardige dagblad of weekblad, wat dan ook nou een webblad sou hê, wat een fout maak, en dan een regstelling plaas. Dit beskou ons daarom nou nie as fopnuus nie. Maar dan is daar diegene wat ook nou nie die persombudsman se gedragskodes onderskryf nie, wat dus nie eintlik vervolg kan word nie, en dan hierdie blatante leuns eintlik versprei in die hoop om meer kliks te kry en meer besoeke dan aan hulle webblaai te kry. Ja, jy is reg, James, want dit is die hele doel van die oefening van hierdie mense wat hulle gebruik hierdie skokkende sogenaamde nuus, wat dan nou nie nuus is nie, want dit het nie regtig gebeur nie, sodat mense daarop klik. En die aantal kliks genereer uiteindelik vir hulle inkomste. So hulle teer eintlik op blatante leuns en op die goedgeloofigheid van mense of die nuuskierigheid van mense om dit tog te sien of dit nou regtig so is en wat is die storie. En op die manier, jy weet, dit is hulle besigheid wat hulle bedryf. Professor, goed, ons nou aan die negatieve kante geraak, daar is iets soos fopnuus wat nou kom met hierdie absolute media vryheid in terme van platforms wat geskep word. Aan die ander kant is daar ook een baie positieve sy, en dit is dat enig iemand na die platform het om sy boodskap te verkondig. Kom ons neem argument so dat we politieke partij. In die verlede was daar een sekere aantal koerante, een televisiekanaal, of televisiedienst tenminste, een Afrikaanse dienst wat die radio betref, en politieke partij en dies meer was eindelijk maar een bykie uitgeleverd daaraan. Ek dink nou, daar's baie stories vir PW Botha wat maar redelijk die zweep geklap het en bepaal het wie op een bepaalde tijdstip mag praat en wie nie. Deesdae het instansies, instellings, politieke partye en individue daai vryheid om te sê, maar goed, ek gaan 'n internet radiodienst skep, ek gaan YouTube benut om my video's te publiseer, ek gaan 'n webblad skep waar ek 'n nuusdienst daar stel, tweets uitsit en dies meer. So die sosiale media platforms is daar. Prof, dit gesê, hoe sien jy die toekoms van media in die breë? Sien jy dat jou gevestigde rolspelers, jou gevestigde platforms nog steeds die bepalende nuusdienst gaan wees, of denk jy die spel gaan heeltemal verander?
Wel, hy het reeds verander, nee, soos hy terecht uitwys. Ek dink jou gevestigde groter nuus media het nog steeds die mense, die geld en die organisasie, die kultuur om 'n volhoubare nuusdienst daar te stel op verskillende platforms wat deur die groot meerderheid mense gebruik sal word. En daar is net niks verkeerd daarmee nie. Maar jy is reg as jy sê dat kleiner organisasies en selfs individue het nou die, kan makkelijk nou hulle boodskap direct by die mense kry. Dit is my baie interessant dat selfs die koningin van Engeland sekere aankondigingsdeels daar nie doen deur soos in die ou daar 'n media verklaring uit te sit en dan wag jy nog maar vir die media, dit wil sê die radio, TV en korante, om dit te gebruik nie. Sy sit die goed doodgewoon, of al mense nou, wat natuurlijk nou val werk, sit dit direct uit op die sociale media platforms en daarmee communikeer jy direct en onmiddellik. Jy hoef nie te wacht vir iemand om te besluit om die story te gebruik nie, jy hoef nie vir hulle te wacht om dit op 'n sekere manier aan te bied nie, jy sit dit uit soos jy dit self aan die mense wil uitdra. En dit is een groot pluspunt en ek dink dit is een wins wat ons gekry het. Die probleem is natuurlijk nou die ouens wat sonder enige kundigheid en partykeer met kwade bedoelings die hele, sal ek sê, ethiek van die media nie verstaan nie en daarom ja, dinge uitsit daar so wat eintlik baie problematies is en wat eintlik nie eintlik behoorvaardig is nie. Professor, ten slotte die rede vir die besoek op Orania is omdat die verwoord gedenklesing van die jaar gelever het en het ook so 'n bietjie gaan kyk na hoe media instellings gister en vandag verwys het na Dr. Verwoerd, net so ten slotte opsomming daarvan. Ja, die interessante ding is, jy gaan kyk na hoe die, vooral die korante, want dit is wat die mens nou toegang toe het, in 1966 met die dood van Dr. Verwoerd, geskryf het, en ook daarna, ook in boeken en dies meer sy, so jy het altyd een perspektieve gehad wat deurgekom het, baie meer kritische perspektieve, maar dan ook diegene wat Dr. Verwoerd meer gesteun het. En die kern van die saak wat ek eindelijk probeer uitlig is dat alle media en ook selfs boeken is altyd vanuit 'n bepaalde perspektief geskryf. En as een mens tot 'n sekere oordeel oor 'n saak of oor 'n persoon wil kom, dan moet mens noukeurig gaan kyk na al die verskillende perspektiewe en dit opweeg. Maar ek hier professor Johannes Vroneman verbonden aan die Noordwes Universiteit se Potchefstroom campus en ook redakteur van mediamense.co.za en terwyl ons dan praat oor sosiale media platforms en ander maniere waarop instellings en organisaties hulle boodskap oordra, gaan besoek gerus ons webtuiste www.orania.co.za en besoek ons Facebookblad, word deel van daardie 86,000 mense wat ons reeds ook op sosiale media volg. Ek is James Kemp en het bring ons in die einde van hierdie uitsending van Toekomsgesprek.